Eskom, die SAL, dit wat ons hoor by die Zondekommissie, verkrachtings en moorde. Vanjaar was propvol slechte nuus. Vanavond fokus ons echter op die positieve nuus wat daar ook baie van was. Welkom bij Prontuit. Ons is so gewoond aan die golwe verskriklike nuus wat van jaar op lamppale en voorblaaie gepruik het, dat die hele nasie en terecht so weke lang gejubel het oor iets positief, soos die Springbokke se wereldbeker oorwinning. Benevens die bokke was daar talle inspirerende stories van jaar wat dalk nie hoofnuus was nie. Ons gesels vanavond met 'n handvol journaliste wat die stories geskryf het. Die eerste twee journaliste wat saamgesels vanavond is Christlyn Sias en Martelie Brewis, albei skryf vir die tydskrif Kuier. Hallo julle. Martelie, ek begin by jou en jou story oor Leonardo Abrams. Ja, so Leonardo kom van Ashton af in die Wes-Kaap en hy is 'n matrikulant wat onder verskriklike slegte omstandighede uitblink bo die res. Hy was hierdie jaar hoofseun van sy skool en hy behaal net 80s en 90s en hy is gekeer by 3 universiteite vir medies. Dit kom nou na die story geskryf is, want ek het die story gelees en dit staan nie daar nie. Ja, nee, dis nou onlangs wat hy die kering gekry het en hy gedae gaan verby wat hy nie kos in die huis het nie, wat daar nie krag is nie en hy spandeer meeste, as hy sê as hy honger is, dan begin hy net swat, want wat anders kan hy doen? Dis sy ontvlugting. Ja. Hy gaan elke middag biblioteek toe. Hy gaan elke middag by die biblioteek toe, die tannies daar het hulle om oor hom ontferm, hulle sal nou dan vir hom 'n pakkie chips gee of so, maar tot in met graad 9 het niemand geweet van sy huislike omstandighede nie. So trots is hy, so netjies, sy skoene blink. Jy sal nooit dink dat daar eintlik baie hartseer agter sy oë skuil nie. Ja, daar's pragtige foto's van hom in die kuier. Hoekom het jy die storie geskryf? Hoe het jy daarop afgekom? Kyk, ons het 'n kuier familie, dis al ons lesers wat altyd tannies wat ons bel en sê, jy moet van hierdie hoor, jy moet van daai hoor. En dit is maar so wat ons beste stories kry. En toe ons van hom gehoor het, kon ons net nie anders, ons kon nie eintlik glo, dit kan die waarheid wees nie. En hy wil 'n kardioloog word? Hy wil 'n kardioloog word, so sy pa is oorlede toe hy 7 was aan hartaanval. En hy het op daai dag besluit, as hy iets kan doen om ander kinders daai pyn te spaar, dan is dit wat hy wil word. Ja. En hy is eintlik maar net ook alleen by die huis, omdat sy ma so hard moet werk. Sy ma sukkel om werk te kry. Sy is meeste van die tyd in Robertson en hy bly saam met sy twee ouer broers wat ook nie altyd daar is nie. So hy is man alleen eintlik. En hy is nou gekeer by die universiteite en kan hy gaan? Het hy beurse? Hy het nog nie 'n beurse nie, maar soos wat hy glo, hy sal iets sal oor sy pad kom, maar op hierdie stadium het hy nog nie 'n uitweg nie. Ja, vir so 'n skranderkind bo daar iets oor sy pad te kom nie. Definitief. Ja, dis 'n uitstekende storie. Christlyn en jy? Kyk, een van my mees inspirerende stories hierdie jaar was Roseline van As. Tannie Poppy. Tannie Poppy, soos sy geliefd bekend staan, Tannie Poppy. Kyk, dis 'n antie wat toe nou hierdie jaar die stofpaaie van Lynsburg verry het vir die nou straatjies van Italië. En al wat sy kon sê was ciao. Was sy die beste daarvan gemaak. En die antie is net so 'n sterk vrou. Haar vergewensgesindheid is iets wat jou eerste opval. Kyk, jare terug is haar dogter vermoor deur haar man. Yes, en dis hof. Wat hierdie ma gedoen het, is sy het hof toe gegaan. Sy het haar kind se moordenaar se hand gaan vat en gesê, gee vir my dieselfde hand met wat jy die daad gepleeg het en hierdie is my vergifnis aan jou. En dit is wie Tannie Poppy is. Nou wat vir my ongelooflik is ons almal weet nou van Tannie Poppy. Mm. En ons het haar reis gevolg in Italië op Instagram en alles. Maar ons ken nie die deel waar haar dogter vermoor is nie. En ek het dit nou in die kuier gelees. Dit moes vir jou 'n vreeslike ervaring gewees het om haar, 'n wonderlike ervaring ook, om die onderhoud met haar te voer, nê? Nee. Dit was iets besonders. Want as 'n mens kom by die, almal wat weet, as jy kom daar, die pad, dan maak Tannie Poppy 'n grappie. En dis wat sy altyd sê, hoe die blinkkant bo. En toe ons nog gaan sit, net so agter die stalletjie, en hierdie antie begin net huil. En toe sê ek maar, wat gaan aan? Wat is fout? En toe vertel sy van, haar lewe was glad nie gevry waarvan enige stamp of stoot nie. En die feit dat sy deur soveel gegaan het en steeds so positief is, en haar ding is die in die lewe, as ek een mens 'n dag kan maak met een grappie, hoekom doen ek dit dan nie? So, 'n mens gaan hier soveel dinge en dan sit jy met die mense en jy sien die mense en die mense praat met jou.
Het is ongelooflijk. Het is really iets amazing. Nou, kan Tannie Poppy nou iets meer zeggen als ciao? Nog nie. Sy sê nog net ciao. En dis kom sy gesê dat sy gaan nie baie praat nie. Sy net toe sê sy vat my weg en dan weet sy nie sy het so gesê nie. In Italië nou. Hierso praat sy baie. Hierso praat sy baie, maar in Italië het sy maar redelik min gepraat. So sy net gesê ciao. Martie, daar's 'n ander ma wat jou erg geïnspireer het. Ons het nie so baie tyd oor nie. So kortliks vertel net gou van Will Stevens se ma. Beatrice Stevens het 3 kinders. Die tweede jongste een het progerie. Dis dieselfde siekte waar aan Fransie dood is. Fransie Geringer? Ja, ja. So hy is nou 8 jaar oud, maar sy lyfie is 64 jaar oud. En Petrus is 'n enkel ma. Sy werk 12 ure skofte elke dag. Maar toch, as jy na huis kom, al kersboom staan heel jaar. Want sy sê, in die Stevens huis is dit heel jaar kersfees. En sy behandel nie vir Will anders nie. Hy is 'n energieke klein sienk, of hy is 'n speelse sienkie, maar sy lyfie is moeg en seer, maar die ma laat hom nie toe om te gaan sit in 'n hoekie nie. Sy doen alles wat sy kan om vir hom die beste lewe te gee wat hy oor het. Vertel gou van die positiewe reaksie na die artikel. So na die artikel het Reach for a Dream ons gekontak, of 'n volunteer van Reach for a Dream, en sy het toe gereël dat sy tuintjies, hy het klomp rye tuintjies gehad, dat hulle sy tuintjies mooi maak. Hulle het vir my 'n bedjie gegee, want hy het nie sy eie bed gehad nie. En hulle het toe vir hom gevra wat is sy grootste wens in die lewe, en hy sê toe 'n pakkie chips. Ai. En hulle het besluit, nee, dit gaan nie werk nie. So hulle het vir my dag in Kaapstad gegee en 'n Xbox, want hy is baie alleen by die huis. 'N Xbox, so, in plaas van 'n pakkie chips. Ja, ek dink hy het sy pakkie chips ook gekry. Nou ja, daar wys dit net weer vir ons wat Suid-Afrikaners kan doen. Ja. Baie dankie julle twee. Ons gesels na die advertensies verder.